Ons sit vandag in 'n tyd waar daar baie teorieë is, wat werk, wat werk nie, en bek en klou is op ons almal se lippe. Dit is werklik iets wat ons almal pla. Ek wil hê jy moet saam met my hierso luister as ons hier met Tony Sleebos praat oor hulle produk wat nou in die mark is. Wat is die verskil en hoekom hy glo die produk werklik op jou plaas en daar waar jou beeste loop, jou diere loop, ook 'n verskil kan maak. Tony, lekker om jou hier te hê. Lekker om saam met jou te gesels. Sê eers vir my, waar het julle ontstaan? Hoe het julle op hierdie produk begin? Middag, Tinus. Ja, sorry, die produk het primêr ontstaan vanuit die behoefte wat daar was. Maar het ek 'n pad begin stap het met my waterontsmettingsproduk wat ek in 2012 ontwikkel het en saam met Laagveld Agrochem in die mark ingedruk het, was daar 'n behoefte vir 'n ontsmettingsproduk wat veilig is, effektief is en wat ook nie kloor bevat nie. Ek het toe in samehang met Intertek die klompie toetse begin doen en in 2017 het ek hom suksesvol in Suid-Afrika geregistreer onder rubriek 5 by die NRCS en ook die British Standard European NOM 1276 sertifikaat gekry vir die byvoeging. Van daar het ons met toetse begin, onder andere by Onderstepoort, spesifiek op die Bek en Klouseer, waar Dr. Heath vir ons die toetse begin doen het en toe het ek 'n sukses behaal met die beheer en die doodmaak van natuurlik bek en klouseer in 'n baie kort tyd en veilig, effektief. Ons praat in baie kort tyd, dan gaan net daai kontak, want ons weet nou vandag ons ry almal deur hierdie barrens of ons spuit onderdeur. Ons gaan nou 'n bietjie meer daar praat. Maar as ons praat van kontaktyd, die gemiddelde produk nou in die mark is vat maar eintlik 'n paar minute tot 20 minute tot 'n halfuur, party van hulle. As jy praat van onmiddellike kontak, hoe lank is dit vir? Dis 'n baie belangrike vraag daar, want dit gaan oor die uitvoering daarvan, die reële uitvoering van 'n ontsmettingsproduk in 'n omgewing van waar daar 'n boerdery is. Die ander produkte is almal minimum kontaktyd van 15 minute en dit maak daai kontak wat jy moet hê om te wag dat die produk die virus suksesvol doodmaak, onprakties. Dis onprakties om 15 minute te wag. Dit werk. Ja. Maar dit is onprakties. Niemand wag vir 15 minute by die ingang op 'n boer se plaas nie. Nee. Daar's geen manier. So en hoe effektief 'n produk aangemeet word, is sy lokreduksie. Lokreduksie bepaal wat is die sterkte van 'n produk om 'n patogeen te kan beheer. Byvoorbeeld sal tipies enige produk om die FMD virus, die bek-en-klouseer virus te moet hanteer, 'n lokreduksie hê van 4. Dit beteken dat hy dan die vermoë het om die produk dood te maak. Maar dis maar net. Net. Absoluut net. Wat dan belangrik is, is dat hoe hoër jou lokreduksie is, hoe korter is jou kontaktyd. Want hy is 'n baie sterker produk wat 'n baie korter kontaktyd nodig het om daai virus te kan doodmaak. Om vir jou indikasie te gee, jou British Standard European NOM 1276 sertifikasie vereis dat daar 'n kontaktyd op jou hande moet wees van 60 sekondes en 5 minute op 'n oppervlak. So ons het dan daai vereistes voldoen. FMD het ons 'n baie hoë lokreduksie gekry met die toetse van 7.99 en nog 'n paar neges daarna. Wat sê dat ons is hoogs effektief om daai produk binne minute, min minute te daai te pak doodmaak. Min minute kan dood. Okay, so dit is so daar waar hy raak, is hy basies binne 'n minuut of wat is dit 'n period. So as jy dit jou op die plaas raar is, is hy Al lank daar. is hy al lank al. Al lank daar op. Okay. Jy het nou vroeër vir my gesê julle spuit die beeste in die beeste oppervlakte daar. Nou, verduidelik vir my, wat sal die nut wees vir ouens, veral ek in die melkboere? Ek weet dis ouens hier net die ander kant dan Babsfontein wat dit doen. Dat hierdie hele bees op een of ander dag minuut onder sal sal. Daar's verskeie maniere hoe dit tans te gepas word. Nommer 1, die voetbarrens, kloue. Wat ek altyd aanbeveel by al die boere waar ons kom, en ek kom nogal op baie plase, is om eers 'n dipbak te maak waar die organiese materiaal afgewas word voordat die beest dan in die dipbak moet loop waar jou ontsmettingsproduk is. Sodat jou organiese lading wat binne in jou ontsmettingsbad baie laag is en nie die effektiwiteit van jou ontsmettingsproduk beïnvloed nie. So jy wil graag hê dat daar min organiese materiaal net is. Tweedens het ek vir al die boere wat die produk tans aankoop by ons landwyd gesê dat daar 'n 100 ml per vierkante meter op 'n bees gespuit moet word. So dit werk uit op so 500 ml per bees op 'n vlakte van 5 vierkante meter, gemiddeld landwyd op die beesrasse. En primêr met die melkerye, daar waar hulle sane wag en die drukgange voordat hulle genaald word, is natuurlik die mees effektiefste tyd om hulle ordentlik te kan ontsmet wanneer hulle uit die veld op om nie die siekte oor te dra en seker te maak hulle is vry van die virus. Okay, so dit gaan ook is daai diere wat jy in die veld laat staan voor hulle terugkom, gaan word hulle weer gespuit en waar ook al hy aanraak. So dit maak jou kans om die virus eerstens te kry en dan oor te dra binne in van ander plekke af baie skraal. Absoluut. So daar's so 'n tweeledige aanleiding vanuit die aard. Eerstens, nommer 1, om biosekuriteit suksesvol toe te pas en tweedens om daai besmette wonde wat daar is te kan spuit en ook daai infeksie te kan beheer. Ons maak nie die virus dood in die bloed nie. Jy kan nie. Dit is jy kan nie dit nie. Dit is nie wat mens doen. Ja. Primêr biosekuriteit voorkoming, sekondêr waar jy die wonde beheer en bestuur. Ons vra daarvan, dit is iets wat by die melkboere op hierdie stadium regtig iets kardinaal is en daar eintlik enige bees wat op hierdie stadium geaffekteer word deur 'n bek en klou, sal dalk ander siektes. Hoe dra hierdie ding by by die hulp om seker te maak hierdie dier dalk vinniger herstel? Wat gebeur om daai as ek hom op die wonde spuit, kom ons sê om die mond en op die kloue en dalk op die spene? So die hoofsaak saak veroorsaak die virus 'n wond. Die wond kry dan 'n infeksie wat bakteriële infeksie is. En daai bakteriële infeksie maak natuurlik laat die wond sweer. En dan sien ons daar slegte foto's van hoe die beeste lyk nadat daai wonde net al hoe meer begin sweer en sweer. So ons pak die virus weer primêr en daai wonde wat dan oop is wat jy net uit die aard wat jy met uit die aard spuit, en ek net wil daarby saamvoeg, ons het sertifikasies om te sê dat ons nie toksies is nie. Ons is ook veilig vir mense en diere. Dis alles beskikbaar. As ook die lokreduksie amptelike toets van bek en klou wat by Onderstepoort gedoen is. So jy is meer as veilig welkom om dan jou wonde daarmee te spuit en dit help met die genesing daarvan op die hand. Ja, so dit is 'n direkte, hy kan die wond amper al skoon maak van wat reeds op hom sit. Alhoewel hy niks in die bloed kan doen nie. Maar dit kan pyn en al daai goedjies ook net so klein bietjie meer. Ja. Ons is daar by voorkoming en help wanneer die wond daar is, maar die inenting is 'n televisie op alles, ja, binne en wie is selfs wees op meer. Ja, okay, ons het nou in die middel van Gauteng hier naby Bapsfontein, die boere te melkery nou. Bapsfontein is in die middel van 'n baie groot rooi kol op hierdie stadium. Melkboer het nog geen probleme gehad met bek en klou nie. En hy gebruik 100% al julle produkte. Dis skryf nou dit daaraan toe. Dis Oh, ek dink mos het 'n paar kliënte ook in Nelstroom, Bella Bella, Bapsfontein, soos jy reg sê. Kyk, die belangrike ding is maar dat elke boer moet toesien dat die toegangsbeheer op sy plaas suksesvol bestuur en beheer is. Daarsonder is daar geen manier wat enige iets, enige hulpmiddel, enige ontsmettingsmiddel hom gaan help. As hy nie suksesvol toepas die beheer op sy plasie en dat alle voertuie, alle personeel, alle voertuie wat inkom se mense ook uitklim en hulle voete in daai toetbaddens gaan dip, is hulle oorgelaat aan die probleme wat hulle dan in die oor stap. So dit is belangrik dat elke boer dit suksesvol doen. En wanneer hy dit doen, moet hulle seker maak dat hulle al die oppervlaktes van daai wiele, van die modderskerms, van daai voertuie wat inkom en ordentlik ontsmet. Dan het hy 'n groot kans dat die virus nie op sy plaas onder sy kudde by loop om in die chaos. As ons vat ordentlik ons met, dan bedoel ons die hele onderkant. En oral waar daar moontlik iets kan vas, moet ordentlik gespuit word, ordentlik gedip word. Hoe ook al jy dit nou sou wil doen, of jy nou 'n bad gebruik en bad gebruik, natuurlik seker maak dat daai konsentrasie altyd goed genoeg bly, maar dit is belangrik dat alles nat is. Nie net die wiele vinnig hier in die kante nat spuit nie. Dit is seker maak elke liewe moddertjie word. Dit is vir die produk effektief maak. So baie belangrik, ek is nie 'n voorstander van dipbakke waar jy moet deurry vir die eenvoudige rede. En alle plase het tronkar. Sê kom daar met wiele aan wat er op grond is as gras en hy deur hierdie grond, deur hierdie water wat dan alle deur grond aftrek, intrek. De gras wat ek op die bakkie het, die wiele kom daarin, dan maak jy die effektiwiteit van die produk al in. Dis baie belangrik. So voorstel is altyd dat 'n tapsak spuit. Dis baie meer effektief. Jy het die direkte kontak area waar jy weet daar die moontlike probleem kan wees as jy beskerm, jy trek dit, dis sê jy aan die onderstel van die hitte, baie belangrik. En nog meer belangrik, die bestuurder, laat die bestuurder hulle wereld al anders in die voertuig is uit kan en dat hulle hulle skoene moet kies. Dis baie baie belangrik, want dit is waar jou primêre oordrag van die virus meerendeels plaasvind. Okay. So ek het nou die enigste ontsmettingsmiddel in die mark vir teen bek en klou wat getoets is, te werke getoets is dat dit nie giftig is vir mens of dier nie. Ek het die produk wat op hierdie stadium die vinnigste kontak op, sover ek verstaan, wat ek ongelooflike vinnige kontak het en 'n ongelooflike hoë lading het teen enige bek en klou siekte. Hoeveel meer betaal ek by die produk in terme van die res van wat in die mark is? Wel, ons kan die beste produk hê as dit te veel kos gaan moet en voort. Gelukkig is ons geld 'n faktor vir alle boerderye omdat daar sente. Vergelykenderwys is ons dieselfde en goedkoper as meeste van die ander produkte op die mark. Wat baie belangrik is, is dat ek het nie 'n aanwysing van 1 tot 50 of 1 tot 100 en 1 tot 200 vermeng nie. My verpakking is alles per watervermenging, so 'n sakkie per 10 liter, 'n sakkie per 16 liter knapsak of 'n 1000 liter van die emmers. Dis baie maklik om dit aan te maak en as jy dit aangemaak het, dan bly hy effektief vir 'n paar weke binne in die water. En met die gedagte dat daar nou nie organiese materiaal binne in daai vermenging inkom nie. Rand per liter is 'n belangrike faktor, maar wat eintlik meer belangrik is, is jou bespuiting per vierkante meter, want dit is waar die kak en die strooi geskei word. Dit is baie belangrik. Van die ander produkte moet jy tot 400 die milliliter per vierkante meter spuit, moet jy sommer kan maak, dan gaan jy by 'n aardige bedrag uitkom. Ons voorstel is tussen 50 vir oppervlaktes, dan oor daai voertuig van jou, en vir jou diere 100 milliliter per vierkante meter. En dit maak 'n wesenlike verskil. Maar op die einde van die dag gaan dit oor die effektiwiteit van die produk. Is hy gesertifiseerd, is hy geregistreerd, voldoen aan al die vereistes soos wat daar te stel word binne in die veeartsenybedryf in Suid-Afrika en ook ons regulasies. Wet 5 NRCS registrasie, dis baie belangrik vir ek jy bewys dat jou produk werk. Is hy onafhanklik getoets en hoe effektief is hy getoets om te kan werk in die tydperk? Ek dink dit is baie belangrik, want ons het heeltemal te veel boereraad daar buite ook op hierdie stadium wat ouens sê, ek wil nou nie goeie sleg sê nie, maar dit is ongelukkige realiteit dat of goeders word ingebring as 'n mengsel in die voer en dan word hy sommer aanvaar as 'n ander middel ook, as 'n, soos ek sê, suiweringsmiddel ook. Dit is baie gevaarlik as op die einde van die dag. Die produk, hoe versprei julle hom? Wie is julle, waar kan die ouens in die hande kry? Hoe werk julle kanale? So ons het tans 'n baie goeie nasionale verspreidingsarm via Lafap Agrotem primêr en dan het ons 'n verskeidenheid hoeveelheid onafhanklike agente landwyd en wat in streke is wat in boerderye spesifiek, wat boerderye spesifiek dien. Hulle is welkom om ons te kontak en dan kan ons hulle verwys na waar hulle die produk onmiddellik in die hande kry. Ja, okay, ek sal ook sommer hier onder. Jou en George, is dit die as ek nou neersit en dan sommer by die ouens se skakel ook insit, dan seker is maar ook om weer reg ter plek. Kyk. Maar dankie vir jou tyd. Dankie vir die moeite wat julle doen. As ons so vinnig laasens kan net praat, ons kan nie meer toets in Suid-Afrika nie. Vir hierdie toets nie. Anders te poort kan dit nie meer doen nie. So julle is een van die laaste ouens wat die ordentlike pad gestart het. Absoluut, dis baie belangrik. Ek moet klem daarop plaas. Jy kan nie net boererate, so dit as 'n boererate is en ek en jy en ons ouers en ons oupa en ouma Grietjie daarin geglo het en dit kan verpassing was en gewerk het. Is hierdie nogal 'n krisis en ons moet hierdie ding wetenskaplik benader, wetenskaplik aanval en bestuur en beheer. Dis baie belangrik en jy doen dit met geregistreerde produkte wat 'n bewys het wat uit die virus doodmaak effektief. Trent, dankie vir jou tyd. Ons maak weer so. Dankie. Goed, so ek vra vir julle bitter mooi. Ek gaan selfs hierdie produk gaan nou saam met my agter op my spuit rondry, want tot vandag toe 80% van die plase waar ek kom het nog steeds nie biosekuriteit nie. So maak seker jy is nie een van daai plase nie. Maak seker jy spuit jou eie bande. Jy spuit ander ouens se bande en se onderstelle en die hele kar en al die modderskerms om seker te maak dat ons die eerste verantwoordelikheid en die eerste veg en na die virus toe vat en dan kan ons later oor die res van die land bekommerd wees. En dan vat ons hierdie produk 'n myl saam. Hy saam my Kaap toe gaan en dan praat ons binnekort weer.